Goeiemôre, dit is Maandag die 18de Mei. Ons is in Pinksterweek. Ons tema vir hierdie week is gestuur deur die Heilige Gees. Vandag lees ons Handelinge 1 vers 8. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle moet my getuies wees in Jerusalem en in die hele Judea, Samaria en tot aan die einde van die aarde. Wanneer 'n vuurpyl moet maan toe gaan, as ons dink aan die Artemis vuurpyl wat nou onlangs gegaan het, dan het hy krag nodig. Iewers het hy 'n engine nodig wat hom vinnig genoeg sal druk om uit die aarde se aantrekkingsveld te kom, dat hy vry in die ruimte kan beweeg. Die krag wat ons ontvang om te gaan getuig, is die krag van die Heilige Gees. Ja, dis die vuurpyl wat in ons is, wat ons dring om vir ander te gaan vertel. Om as ter ware uit hierdie greep van die aantrekkingskrag van lui wees, bang wees, bekommerd wees, uitdruk, dat ons vry kan getuig van Jesus Christus. Dis nie uit eie krag nie. Dis uit die krag van die Heilige Gees van God wat ons stuur. Gelukkig hoef die ruimtevaarders in die vuurpyl nie self fiets te trap om uit die atmosfeer uit te kom nie. Hulle kan net rustig agteroor sit en voel hoe hierdie vuurpyl hulle vrymaak en die ruimte instuur. Ons moet ook oorgee dat die Heilige Gees ons kan gebruik. Ons kan toerus met krag. Ons kan stuur. Hemelse Vader, dankie dat ons in U krag lewe. Ja, Here, ons is as mense baie keer bang. Ons is baie keer bekommerd, ons is baie keer onwillig, lui. Here, ons is baie keer as mense onseker oor hoe. Dankie dat U vir ons met krag, met wysheid, met kennis toerus deur die Heilige Gees. Here, maak ons bereid om te doen wat U van ons vra. Om te sê wat U op ons mond lê. Here, om uit te gaan en U liefde sigbaar en tasbaar te maak. Dankie dat ons as kerk oor die wêreld in hierdie week ook in besonder kan dink aan U Heilige Gees. Ja, Here, U wat God met ons, in ons, deur ons is. Dankie dat ons voor U kan staan en weet dat U ons ken. Ja, Here, ons vreugde is ons hartseer, ons kommer, ons nood, ons pyn. Ons bid dat U vir ons elke dag genade, hoop en vrede sal gee. In Jesus Christus se naam. Amen.